En daarom, geliefdes in die Here, u elkeen hartlik welkom te heet in ons samekoms, in die teenwoordigheid van die lewende God. Dit sluit ons gaste in, dit sluit in die lidmate van die Gereformeerde Kerk Allewil Noord wat via die YouTube by ons inskakel, asook ander lidmate wat via YouTube inskakel. En dan ook welkom aan Suster Henriette Robertse, wat vanoggend hier is. Haar mamma is nie hier nie. Hulle kom van die Gereformeerde Kerk Acacia en wil graag met Ates by die Montana Poort gemeente aansluit. Ons heet hulle hartlik welkom en ontvang hulle graag en hoop dat hulle saam met ons in die Here kan en mag groei. Die ander notas sal ek na afloop van die erediens aan u voorhou. In ons toetrede tot die troon van ons Here, broer en suster, terwyl ons bly sit, lied 191, so strofe 1 en 3. Kom ons sing dit hartlik saam, kom ons let op die woorde, kom ons beleef dit as aktief deel wees van hierdie godsontmoeting. 191, 1 en 3. Die volgende liturgiese handelinge waaraan u en ek deelneem. Ek gaan vra dat ons staan en dan die wotum aan te hoor, of as u wil die openingsverklaring in nederigheid. Terwyl ons bly staan direk na die wotum, Psalm 100, strofe 1 en 2. Dan die opening seën, dan strofe 3 en 4 en dan neem jy u sitplek in. Kom ons staan. Ons kyk op na die berge. Waar op aarde sal ons hulp vandaan kom? Ons hulp is in die naam van die Here wat die hemel en die aarde geskaap het. Amen. Jy gaan
Geliefde gemeente, genade, barmhartigheid en vrede van God ons Vader, Christus Jesus, onze Here, in die troostvolle teenwoordigheid van die Heilige Gees. Amen. Een lofsingende gemeente, kinders van die Here, nederig voor die aangesig van die Here God, begeer om hulle geloof te bely. Kom ons doen dit. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, Skepper van die hemel en die aarde. Ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, onze Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, wat gekruisig is, gesterf het, begrawe is, en ter helle neergedaal het. Maar, wat op die 3de dag opgestaan het uit die dood, opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom, om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergifnis van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Kom ons loof die Here verder met strofe 6, lied 260. Nou luister ons saam, broer en suster, met aandag, met dankbaarheid, na die afkondiging van die Here se wet. Ons blaai eers na die Matteus Evangelie en dan na Deuteronomium 5. Een van hulle, 'n wetgeleerde nogal, het vir Jesus met 'n vraag probeer vastrek en hy vra, meneer, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê, met jou hele hart, jou hele siel, met jou hele verstand. Dis die grootste en die eerste gebod. En die tweede
wat met die eerste gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. In hierdie 2 gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Die Here het gesê, ek is die Here jou God wat jou uit Egipte land, uit die plek van slawerny bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo of op die aarde hieronder of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer en jy mag hulle nie dien nie, want ek die Here jou God eis onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van hulle vaders toe, selfs tot in die 3de en 4de geslag van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die 1000ste geslag van die wat my liefhet en my gebooie gehoorsaam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie. Want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. 6 dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie. Nie jy, jou seun, jou dogter, die man of vrou wat vir jou werk, jou bees, jou donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus, soos jy. En jy moet daaraan dink dat jy in Egipte 'n slaaf was, en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here, jou God, jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het. Dan sal jy 'n lang lewe hê en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie. Jy mag nie iemand anders se vrou begeer nie. Jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees, sy donkie of enigiets anders wat aan hom behoort nie. Voor ons saam bid, kom ons loof die Here met strofe 61 van Psalm 119. Ons roep die Here aan en bid saam. Ons Vader, ons roep tot U, ons aanbid U, ons strek ons arms, ons hande na U toe uit. Ons nader tot die troon en ons dank U dat
U God is, onze God en niemand meer. Dat U vir ons lief is en ons in erediens saambring. Dat U praat en sê en betrokke is. By elkeen van die kinders, by die ganse skepping, die ganse mensdom. Of hulle U ken en of hulle U nie ken nie. Alles behoort aan U. Daarom kniel ons laag, buig ons en bely ons dat ons onvoorwaardelik ook buig voor U woord. As U sê, dan is dit so. As U beveel, dan tree ons aan. As U vermaan, dan pleit ons. Maak ons gehoorsaam. Dankie vir samesyn, 'n gemeenskap van die gelowiges, die Montana Poort gemeente, die gaste met ons saam, die groot mense, die ou mense en die Here, die jong mense. Die jong mense, die kerk van die toekoms. Praat met ons op hierdie Pinkster Sondagoggend. Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Ek sê dit altyd, geliefdes in die Here, nou kom die Here self aan die woord in en deur die skriflesing, deur sy woord en gees hier teenwoordig, en daarom is dit asof ons op heilige grond is. Daarom sit ons op die punt van die bank, spreekwoordelik. Maar daarom wil ons ook eers saam sing, voor ons die woord beluister. Skrifberuiming 8:1, strofe 1 en 2 voor die skriflesing, skrifberuiming 14:3 se 4de strofe na die skriflesing en dan die prediking. Johannes 7 vers 25 tot 39. Intussen het party van die inwoners van Jerusalem gesê,
is dit dan nie die man vir wie hulle wou doodmaak nie? En hier praat hy nou in die openbaar, en hulle sê niks teen hom nie. Het die lede van die Joodse Raad miskien werklik tot oortuiging gekom dat hy die Christus is? Ons weet tog waar hierdie man vandaan kom. Maar wanneer die Christus kom, sal niemand weet waar hy vandaan kom. Terwyl Jesus die mense in die tempel leer, het hy uitgeroep, ja, julle ken my en julle weet ook waar ek vandaan kom. En tog het ek nie uit my eie gekom nie, maar dit is die ware God wat my gestuur het. En vir hom ken julle nie. Ek ken hom, omdat ek van hom afgekom het en hy my gestuur het. Hulle wou hom toe gevange neem en tog het niemand dit gedoen nie. Omdat sy tyd nog nie gekom het nie. Maar baie van die mense het tot geloof in hom gekom en gesê, wanneer die Christus kom, sal hy tog seker nie meer wondertekens doen as wat hierdie man gedoen het nie. Die Fariseërs het gehoor wat die mense oor hom fluister en hulle en die priesterhoofde het wagte gestuur om hom gevange te neem. Jesus sê toe, nog 'n kort tydjie is ek by julle en dan gaan ek terug na hom toe wat my gestuur het. Julle sal my soek en my nie kry nie. Want waar ek dan is, kan julle nie kom nie. Toe sê die Jode vir mekaar, waarheen sou hy van plan wees om te gaan, dat ons hom nie sal kan kry nie? Hy is tog nie van plan om na die Grieksprekende Jode in die buiteland te gaan en die Grieke daar te leer nie. Wat bedoel hy met die woorde, julle sal my soek en my nie kry nie? Want waar ek dan is, kan julle nie kom nie. En dan baie spesifiek hierdie verse 1 uit tot by vers 39. Op die laaste dag, die groot dag van die hittefees, het Jesus daar gestaan en uitgeroep, as iemand dors het, laat hy na my toe kom en drink. Met die een wat in my glo, is dit soos die skrif sê, stromende lewende water sal uit sy binneste of uit haar binneste vloei. Hiermee het hy na die Gees verwys. Want die mense wat tot geloof in hom kom, sou die Gees ontvang. Die Gees was nog nie uitgestort nie, omdat Jesus toe nog nie verheerlik was nie. Tot daar uit die Here se woord. Water is lewe. Suster en broer, jong mens en kind, dat water lewe is mos 'n altyd geldende waarheid. Water is lewe.
op die plaas, op die plot, in die stad. En daarom weet jy saam met my, droë krane is 'n krisis. Jy sal met my saamstem, nee, dat baie van ons, en dis nie verkeerd nie, op grond van 'n nota wat ons van die stadsraad ontvang het, al planne gemaak het oor hoe gaan ons maak as die krane droog is, omdat daar onderhoud gedoen word aan pype en wat dis meer. Droë krane is 'n krisis. Droë krane is juis nie lewe nie. En daarom vanoggend die woord water. Maar nou wil ek sê die woord water in die woord van God. Water en die woord. En die woord en water. En vanoggend se tekswoord wat gaan kyk 'n bietjie mooi 'n waterwoord is. 'n Waterwoord. Net dit. Want die woord is die lewende, onthou, water is lewe. Die woord is die lewende woord van die lewende God. En daarom is dit woorde van lafenis. Daarom is die teks vanoggend soos water op u en my tong. Water is lewe. Vanoggend se teks woorde van lafenis. Hoekom? En nou moet jy mooi saam met my luister. Want in ons elkeen is daar 'n soort, of as jy wil, 'n tipe dors wat onmoontlik is om self te les. Jy kan kanne en kanne vol water drink. Jy bly dors. Daardie dieper dors. In my diepste dors. En nou sal jy vra, waarna verwys jy? En dan sê ek, 'n mens kan die dors skaars verstaan en beskryf. Maar wat ek weet, die dors, die smag na die groot diepte van die lewe, ver bo u en my verstaan. En daarom echo klank die Ou Testament na vanoggend se Nuwe Testament teks in Psalm 42. En dan sal u saam met my verstaan, Here, ek smag na u, hoor nou, wat lewe. Soos 'n dier na water smag. Ken jy dit? Kraanwater help nie. Ek smag na u, Here. In dorre streke, soos 'n dier na water smag. Daarom die teks baie spesiaal op Pinkstersondagoggend. Hierdie geheimenisvolle water. Daarom bedien ek Johannes 7 aan u, vers 37 tot 39. Inderdaad, woordverse
wat direk in verband staan met die Here Jesus se gesprek met die Samaritaanse vrou. Maak 'n nota van Johannes 4. Die vrou, die lewe, die mens. Wat doen sy? Sy stap elke dag na 'n fontein toe. Om wat te doen? Om te gaan water skep. Want water is lewe. Sy skep fonteinwater. Johannes 4, die Samaritaanse vrou. Sy skep, jy kan gaan kyk, fonteinwater, maar sy ontvang in daardie gesprek met Jesus ook ander water. Wat nie H2O is. Want die vrou vra, na en in die gesprek, meneer, gee my van daardie water. Want hierdie fonteinwater maak dat ek elke dag moet kom skep. Want ek kry elke dag dors. Nou, Johannes 7 vers 37 tot 39, jy het saam met my gehoor, Jesus aan die woord, op die groot dag van die hittefees. En nou, baie kortliks iets oor die hittefees. Dis ook genoem die fees van die insameling. Die fees was, en jy kan Eksodus 34 vers 22 gaan nalees, dit was 'n oesfees. Dit was Nampo. Dit was 'n oesfees. En nou Deuteronomium 16 vers 15 en Levitikus 23 vers 39 beklemtoon dat die fokus van hierdie fees was dat die feesgangers teruggedink het aan die feit dat die woestyntog verby was, dat die Here hulle uit Egipte land verlos het, maar hulle bly ook letterlik in huitjies. En hulle dink aan die woestyndae. En as jy dink aan die woestyndae, dan dink jy definitief nie aan damme vol water nie. Dan dink jy aan min water. Dan dink jy aan hoe ons lippe gebars het, hoe ons kele droog was, woestyn. Die hittefees. En hoor nou mooi, tydens die hittefees was daar 'n daaglikse seremonie deur die priester volvoer. Wat het hy gedoen? Hy het water uitgegiet aan die voet van die altaar ter herinnering aan wat? Ter herinnering aan die water wat die Here God in die woestyn voorsien het. Water uit die rots, onthou jy? Eksodus 17 se verse. Teen die agtergrond moet u en ek vanoggend se Pinksterteks verstaan. En ook die verse vooraf wat ons gelees het, het hier saam met my agtergekom hoe dors is daai mense, nê? Hulle staan in Jesus se teenwoordigheid. Hulle vra die lastigste vraag. Waarvan praat hy? En by die hittefees, as almal fees vier, dan sê Jesus, as iemand dors het, laat hy of sy na my toe kom en drink. Woestynwater
En die water wat by die altaar uitgegiet word, is nie voldoende nie. Daar die dieper dors na ware water. Daai dors van jou siel. Jou siel wat lyk soos 'n plaasmodderdam wat droog geword het, nê? Dis sulke krake. Probleme, krisis, verwardheid. Here, ek is so dors. As iemand dors het, laat hulle na my toe kom en drink. En let nou mooi op. Die ware water vloei nie van self na die mens wat dors is nie. Nee, die mens wat dors is, moet na Jesus toe kom. Het jy al? Dis 'n vreeslike vraag. Het jy al na Jesus toe gekom? Want dit is die kern van vanoggend se preekteksverse. Kom na die Here Jesus toe en lewensbelangrik, wat beteken om na hom toe te kom? En dit is waarom ek ook hierdie vraag vra. Dit beteken eenvoudig, broer, suster, jong mens en kind, van sekere dinge en selfs van mense af sal ons moet weggaan. Weet jy wat beteken dit? En dit leen ek by 'n gerespekteerde skrifverklaarder. As hy sê, jy kan nie aan jou ou manier van lewe vashou, aan jou ou staanplek vashou en dan tog na Jesus toe gaan nie. Jy kan nie. Het jy al omgedraai na Jesus toe? Ten diepste, kom na my toe. Die woorde van Jesus in die teks beteken, stel u vertroue en hoop volkome op die Here Jesus, glo met u hele hart en verstand en wese in hom, net hy. Net hy kan 'n mens se onlesbare dors wegneem. Net hy. En kyk nou. Hy gee strome lewende water vir tot die dood toe dors mense. Sien nie, u en ek wat so dors is, word self 'n fontein. Gaan kyk dit in die teks. En nou staan daar in vers 39, hiermee het Jesus na die Heilige Gees verwys, want elkeen wat in geloof in Jesus kom,
ontvang die Heilige Gees. Sien nie, ontvangs van die lewende water en die ontvang van die Heilige Gees val saam. Strome van lewende water uit die binneste. Sê mense dit van ons? Strome lewende water uit die binneste. En dan sê ek weer, soos vroeër in die preek, die oue weer klink in die nuwe, Esegiel 36, hoor hoe mooi, water sal ek op hul sprinkel, water uit 'n springfontein, ek gee my Heilige Gees aan julle, ek gee 'n nuwe hart, ek gee 'n nuwe gees, lewende water. Wat is die lewende water? Dis liefde. Vreugde. Vrede. Geduld. Vriendelikheid, goedhartigheid, getrouheid, nederigheid, selfbeheersing. Water sal ek op jou sprinkel. Hoekom is dit so droog? So bitter droog in hierdie ou lewe, in die kerk. Weet jy hoekom? Die krane van liefde en vreugde en vrede en geduld en noem maar op, is droog. Water sal ek op jou sprinkel. Ware water, lewende water. En die opborrelende water van die Heilige Gees, wat deur Christus gegee word, staan in die teks, moet deurvloei. Dit moet deur u vloei na ander, wat ook na hierdie dieper dors in hulle lewe dit beleef. As iemand vanoggend daar by die tee, môre by Pick n Pay, Dinsdag by die slaghuis, Donderdag by die petrolpomp, u kry en daar's 'n gesprek. Sal daardie mens sê, iets in my het verander. Want daai man, daai vrou, is nie net 'n fontein nie, daai man, daai vrou, en u en ek wat plase ken, nê, 'n fontein is mooi. Maar weet jy wat is mooi? 'n opborrelende fontein. En die water vir geswelde voete. Vloei daar water van die Heilige Gees deur u.
Pinkstersondag 2025. En weet jy wat, en daarmee sluit ek af, ek hoor Jesus by geleentheid sê, as iemand agter my aan wil kom, moet hy of sy hulle self verloon, hulle kruis opneem en my volg. Here, kyk om. Direk agter u, as ek dit so mag stel, is ek. Kyk net om. Ek kom na u. Want ek is so verskriklik dors. Amen. Kom ons dank sê. Ons Vader, as ons u nie het ons niks. As ons u nie het nie, loop die krane droog. En ons versmag van dors. Daarom u dank te sê vir die oggendteks op Pinkstersondagmôre. Dis soos die dou van Hermon. Ryk, nes die reën. Ons dank u daarvoor in Jesus naam. Amen. Ons gaan staan, broer en suster, kinders, jong mense, Psalm 42:1 en skrifberuiming 2:4 se derde strofe saam te sing, dan die uitstuurseën, die Amen lied, en dan neem u u sitplek in en dan deel ek 'n paar afkondigings met u. Gaan van hier nadat u uit genade die seën van die Here God kon ontvang.
Liewe broer en suster, die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here verhoor elke gebed van jou en sal vir jou vrede gee. Amen. Liewe broer en suster, dankie dat ek die volgende met u kan deel, naas dit wat in die poortpos Vrydag gestaan het. Die approbasie van broeder Johan Janse van Vuren om as ouderling in die gemeente te dien, kondig ons vir die tweede keer af. As daar iemand is wat met betrekking tot broeder Johan se leer en lewe enige opmerkings wil maak, kan hulle met my of die skriba skakel. Hartlik uitgenooi vir 'n koppie tee en koffie. En die kindertjies moet, dis nou sommer met 'n tong in die kies vir die hulpkategete vra die oom en tannie moet vinnig klas gee. Want liewe kindertjies, die ooms en tannies, eet al die koekies op. En as julle daar kom, dan is daar niks oor. Sissa, jy moet vir die tannie sê, julle moet wikkel, hoor? Sal jy? Ja. Spesiale dankoffergawe, geliefdes, as jy in die vermoë is om 'n bydrae te maak, vanoggend vir ekumenisiteit buitelands. Die ekumene, dit is maar net 'n woord wat beteken ons behoort ook aan 'n kerkfamilie, nie net van gemeentes van die GKSA in Suid-Afrika nie, maar ook met kerke in wie ons in korrespondensie is in Amerika, Nederland, Australië. En hierdie fondse word aangewend sodat ons hierdie verbintenis met mekaar kan behou. Vanaand vir die instandhouding van die erediens. Dit bring my daarby, broer en suster, om u in Christus naam uit te nooi. Het voel vir my altyd vreemd om iemand uit te nooi na 'n erediens toe, maar ek het nie 'n ander woord nie. Ek wil vra, kom ons kom in die gewoonte om die aanderedienste by te woon. Dankie dat ek dit vir u mag vra. Dan, broers en susters, ons vra u geduld vir die projekter wat nog nie herstel is nie. Soos jy in die poortpos gelees het, die parte is van oorsee af bestel, en dit moet nou aankom en nog deur allerlei prosesse, en dankie dat u geduld gebruik. Ek weet dit is nie die beste manier van doen nie, maar ons kan ongelukkig niks daaraan doen nie. Dan, broer en suster, ons dink aan broeder Martin Unti en sy vrou en sy boeta. Broeder Martin het ons al gesê, sy bejaarde mamma is ernstig siek in die Montana Hospitaal. En dit lyk vir ons of dit elke dag 'n bietjie swakker is. Broer en suster, ek het in die week by mense huisbesoek gedoen waar daar 'n stukkie hartseer is, en ek beleef hoe dat 'n kind uit sy of haar stoel opspring toe ek met die pappa en die mamma praat en daar by die mamma gaan sit om haar te versterk. Daarmee sê ek, jy moet al 'n mamma verloor het aan die dood om te verstaan.
Daarom omarm ons jou, Martin, en bid ons dat die Here mamma se lyding sal versag. Dan kyk ons in die rigting van Chris en Rico na die afsterwe van sy vrou Annetjie, en daarmee saam ook in die rigting te kyk van Mariaan, hulle dogter. Die grafdiens is, as die Here ons spaar, môre 12:00 by Sandfontein en 13:00 hier in die kerkgebou. Annetjie en Rico, broer en suster, was nou spreekwoordelik een van die oudstryders. Een van die ou steenpilare. Op haar unieke manier. Sout van die aarde, lig vir die wêreld. Chris, sterkte vir môre. Mariaan, sterkte vir môre. Ons omarm julle en kom ons doen vir hulle 'n gebed. Hemelse Vader, help ons om Christus wil, die koning van die lewe, in hierdie ou lewe ook by 'n graf verby. Help ons ook as ons troos by U kom soek, met die seker wete dat ons dit altyd by U vind. Ons bid in besonder vir Chris en vir Mariaan. Dankie dat hulle U omhels as die God van die lewe. En vir suster Annetjie se belydenis wat haar belewenis was. Gee dat môre ook sal verbygaan. En dat U deur die troos van die Heilige Gees op U tyd nuwe moed en nuwe krag sal gee. So ook saam te dink aan die stel Spies, die weduwee van broeder Johan. Skenk genade op genade. En Martin by die siekbed van sy mamma. Gee insig en berusting. Here, so het ons reeds vanoggend gesê en voor ons uitmekaar gaan, bely ons dit in hierdie gebed. As ons U nie het nie, het ons niks. So bid ons in Jesus naam. Amen.